Ons gesels nou weer met Dr. Chris van Dijk, specialist veearts. Nou, ons het met hom gesels oor biosekuriteit en One Health. En vandag fokus ons op beroepsgezondheid en voedselveiligheid en hoe dit ook deel vorm van die One Health en biosekuriteit concepte. Chris, ja, hoe spreek dit hierdie twee aan? Lise, ja, om het by mekaar te bring, denk ek moet een mens miskien, jy weet, as een voorbeeld kan ons staphylococcus gebruik. Nou, staphylococcus is een gram-positieve bakterie wat oorals in die omgeving voorkom. Jy weet, hy kom vooral op die vel van mense voor. Nou, daar is een hele klomp van helaas, ek denk by die 40 verskillende species wat daar buiten is, wat bekend is aan ons. Gelukkig vir ons, jy weet, allemaal van hulle is nie pathogeen of kan siektes veroorsaak nie. Maar daar is een paar wat vir ons regtig probleme kan gee, weet ons, in die mense is bijvoorbeeld by voedselvergiftiging vergiftiging betrokke en dan vooral by, jy weet, sepsis of absesse en goed wat jy kan kry. Jy het sogenaamde post-operatieve infecties wat jy kan kry. As dinge nie reg gaan, jy weet, tydens die operasie nie en dan ander goed soos breinvliesontsteking en goed kan jy ook kry. En daar is die hele klompie ander syndrome wat ons nou nie in detail hoef te bespreek nie. Maar dink dan by diere is dit ook, jy weet, by diere is dit ook bekend om, jy weet, baie keer absesse te veroorsaak. En dan vooral by mastitis of, ja, by mastitis of eierinfeksie. Jy weet, daar is twee bekende stef oorese, staphylococcus, die ene is stef oorese of staphylococcus oorese, en dan die ander ene is staphylococcus epidermidis. Nou, dis al twee, soos ek gesê, dis gram-positieve bakterie, maar nou het ons begin kry, jy weet, in die, nie in die jongste tyd nie, maar al baie lang tyd het word aan navorsing gedoen, waarvan hierdie staphylococcus het sogenaamde methicillin weerstandbiedende staphylokokkie. Nou, methicillin is een specifieke antibiotica, jy weet, het word amper gebruik as die verwysingsantibiotica om te kyk, jy weet, of al een probleem is of nie, met hierdie specifieke staphylokokkie. Nou, as ons bykie verder gaan kyk, weet, soveel as 20%, betuimal tot 30% van mense, kan draers wees, weet, van staphylokokkus. Baie keer in jou boonste ligwee, maar dan natuurlijk op die vel en goeders ook, kan jy dan, die bakterie kan jy dan dra. En jy weet, as jy dan in contact kom, bijvoorbeeld as ons nou gaan kyk in die stal self, jy het die koei en so aan, dis een aanstekelike mastitis, so hy kan van koei tot koei kan hy oorgedra word, en dan natuurlijk van mens na die koei toe kan hy ook oorgedra word. Ek het genoem daar as so 20% weet, mense kan permanente draers wees van die organisme. Ons kry in Suid-Afrika, jy weet, met ons hoë populatie van mense wat immuunonderdruk is, weet, baie van hulle kan ongelukkig ook staphylococcus draers wees, En dit maak die probleem net soveel groter en dan vooral wat die antibiotica en dan spesifiek hierdie methicillin weerstandbiedendheid betref. Jy het skep vir ons een krisis, dat ons uiteindelik, jy weet, vooral in die groep bakterie gaan ons uit, die groep antibiotica, gaan ons nie meer uiteindelik antibiotica hê wat kan werk in die organisme nie. En dan gaan ons basis die oorlog verloor. Nou as ons gaan kyk in die hospitale, jy weet, soos ek genoem het net in die begin, in hospitale is het gewoonlik, jy weet, is een, kan een contaminant wees wat in die hospitaal is. Hier is baie keer van organisme wat homself begin aanpas in die hospitaal en elke keer as jy daar kom, hier het gebeur daarom nou gelukkig nie elke keer as ons hospitaal toe gaan nie, maar dit kan gebeur. Met gevalle, ja. Ja, met gevalle kan dit gebeur. En is baie keer, jy, as die sanitasie, as daar breek in die sanitasie is en goeders, kan dit gebeur. Is dit nou die hospitaal kiem wat mense ja, van ons verwijs? Ja, dit is een van, ons, ja, is een van die hospitaal kiem, maar daar is natuurlijk een langlijst van ander ook. So ja, die manier hoe die goed oorgedra word is gewoonlik met stof of deur druppelbesmetting. Jy het soos een druppel wat in aerosol kom, jy weet, jy het bijvoorbeeld in jou neuskanaal die bakterie en jy nies in goeders en dan word het op die manier word het oorgedra. So swak infeksiebeheer of sanitasie is dan een van die goed wat het kan oordra. En dis net so belangrik dat daar moet, jy weet, ordentlike sanitasie dan in een melkstal ook wees. Jy weet, die voormelk voorbereiding, jy weet, moet daar ordentlike speendope gebruik word. En dit moet seker gemaak word, dat die organismes nie in die, uiteindelik in die melk beland nie. Ja, so directe contact met die diere self kan ook een probleem wees. Jy weet, ons denk vooral aan hoe intensieve eenhede, soos jou moderne varkboere of varkboerderye en dan moderne melkerye. Maar dan is al een ander ding wat natuurlijk vir ons een baie groot probleem kan wees, dat honde en katte kan ook een draer wees van die organisme. En op die manier kan hy uiteindelik, jy weet, selfs van die hond en goed, jy weet, mes, wil nou graag, jy weet, die hy mense soen een hond, jy weet, as hy hond gesoen word, op die manier kan hy bakterie kan hy oorgedra word na die mens toe. En dis daar vooral in hy honde en katte, wat het nou baie keer een probleem is, dat hulle as gevolg van antibiotica gebruik,
miskien 'n oorgebruik aan antibiotika, maar is dieselfde ding natuurlik aan die menskant. Jy weet dat ons partykeer te veel in nie die regte manier die antibiotika gebruik nie, en op daai manier ontstaan daar dan nou uiteindelik 'n immuniteit of 'n weerstand dan teen hierdie spesifieke antibiotika. Chris, jy het verwys na 'n bakterie wat oorgedra word. Hoe word dit van mens tot mens, as jy bietjie meer daaroor kan gesels, en natuurlik mens tot dier of andersom versprei? Okay. Lise, ja, soos ek genoem het, die organisme, die Staphylococcus, 'n organisme wat baie keer weet of op die vel, maar hy gaan om te oorleef, gaan koloniseer hy baie keer in die boonste lug, wie jy weet, so hy sit in jou neuskanaal en goed, en op daai manier, jy weet, kan hy van daar af, kan hy uiteindelik, jy weet, soos ek gesê het, met druppelbesmetting, of iets, kan hy dan oorgedra word na die, jy weet, in die omgewing beland, jy weet, bijvoorbeeld op 'n harde oppervlakte beland, en as ek dan in kontak kom met die harde oppervlakte, jy weet dan, en ek vaar daar, so jy weet, kan ek hom dan nou weer op my hande kry, en uiteindelik kan ek op die manier besmet word. Jy weet, so ek het nou 'n paar keer genoem van die sanitasie of die ontsmetting self, ek dink is baie belangrik dat hy, jy weet, ordentlike ontsmetting moet doen, en dan het ek ook reeds genoem oor die voorbereiding binnen die melkstel, maar miskien net meer 'n bietjie detail daaroor. Ek dink is uiters belangrik, jy weet, dat die mens, en dit word op alle melkplase word het deesdae gedoen, jy weet, dat die melkers met wegdoenbare handskoene laat hulle melk, jy weet, om eerstens om te voorkom dat het nie van hulle af na die dier toe gaan nie, maar dat het ook nie van dier na dier toe oorgedra kan word nie. En dan natuurlijk die ontsmetting van die speenhulse en goed tussen die verskillende koeie is baie belangrik. Jy weet, jy kan nie net hierdie koei 1 en dan koei 2 en koei 3 melk sonder om die speenhulse te ontsmet nie. En dan ek het genoem van die honde en katte, jy weet, maar ons gaan miskien bietjie later daaroor gesels. Maar ek dink die was van die hande en die sanitering is baie belangrik. Jy weet, dit is so dat die bakterie vir so kort as 7 dae en vir so lank as 7 maande kan hy eintlik buiten die dier kan hy oorleef, weet, in 'n omgewing wat vir hom, waarin hy aangepas is. So as een mens gaan kyk na sanitasie, is dit baie belangrik dat die mens een middel gebruik wat geregistreer is, spesifiek vir hierdie organisme. Weet, jy kan gewoonlik op die etiket sien is geregistreer vir methicillin weerstandbiedende bakterie. En dan natuurlijk die kontaktyd, weet, baie mense spuit die goed aan en dan vinnig vir hulle dit af. Maar ek dink is belangrik, die kontaktyd is gewoonlik een minimum van 30 sekondes. Wat jy kontaktyd nodig het, jy weet, so jy kan nie, weer eens in die melkstal, kan jy nie speendoop opsit, en dadelijk die klaustukke aansit nie, jy moet 'n bietjie wag, jy weet, dat hy saniteermiddel, of die ontsmettingsmiddel, dat hy net genoeg tyd het om te werk. So ja, ek dink dis, die identifisering ook dan natuurlijk, van draardiere binnen veeartspraktyke, draar mense en draar diere is ook baie belangrik. Jy weet, en ons is besig met 'n klomp navorsing rondom die spesifieke konsep om seker te maak, jy weet, dat ons nie van die veeartse kant af die organisme in die omgewing insit en of ander diere of ander mense besmet nie. Chris, weet ons regtig genoeg om die probleem met weerstandbiedende bakterieë aan te spreek? Lise, ek dink daar is gapings, jy weet, daar is baie minder gapings as, kom ons sê, is 10 jaar terug, spesifiek in hierdie veld, jy weet, spesifiek oor die methicillin weerstandbiedende bakterieë. Maar ons is besig om verder te kyk, jy weet, wat is die redes vir kolonisasie, jy weet, hoekom gaan vestige spesifieke organisme om in 'n spesifieke dier, jy weet, het sy het 'n troeteldier is of dan 'n voedseldier, en dan ek dink die identifikasie en dan ook die eliminering van sogenaamde asymptomatiese draers is ook baie belangrik. Jy weet, ons kan nou nie 'n asymptomatiese mens wat geen simptome wys gaan elimineer nie, maar ek dink daar moet die korrekte antibiotika moet voorgeskryf word, en dit moet dan baie duidelik met die mens gaan probeer om dat die mens ontslaa raak van hierdie organisme. En dan wat ek nou genoem het, jy weet, die hele risiko van die troeteldiere is baie belangrik om daarna ook te kyk. So ek dink as die mens gaan kyk na, jy weet, dis lang onderwerp wat hy ook baie oor kan praat, en is amper die punt van die ijsberg hier, so jy weet, maar ek dink uiteindelik, soos wat ons in vorige gesprek al gesê het, bring ons nou biosekuriteit, jy weet, die rol van die mens en die dier en die programme is, onder andere saniteringsprogramme, en dan uiteindelik One Health bring ons by mekaar, jy weet, waar ons gaan kyk, wat is die rol van die dier en die mens binnen die omgewing, weet, vir die oordraging van die organismes. Hierdie is dan deel 2 van die reeks, waarmee ons tans besig is, waaroor gesels ons volgende keer? Die volgende gesprek gaan ons bietjie meer kyk na, jy weet, bietjie dieper en indringend kyk na risiko's, risikobeheer, en jy weet, hoe kan die mens nou biosekuriteit en dan One Health spesifiek, jy weet, binnen in die omgewing van al die risiko's
waarin ons blootgestel was, hoe om dit onder beheer te kry. En dit spesifiek vir die veeprodusent? Ja, ja. Goed, onthou volgende keer, Dr. Chris van Dijk, gaan ons voort met ons gesprek oor One Health en biosekuriteit. Control to Fortunate, you're heading into uncharted territory. Over. Copy that, Control. We've got this. Come in, Fortunate. Some rough terrain coming up. Engage 4x4. Roger that. Engaged. The all-new Toyota Fortuner. Control, we have a problem. Reimagine the luxury of freedom.